Morning, TikTokers and visitors. I'm the Chief Visionary Officer here at Adult Pharma. We get your bedroom ready on demand with instant over-the-counter wellness supplements and sexual health products. And where we liberate the conversation about sex. Ons het daar op ons intro video, het ons vir jou gesê daar, ons praat hierdie week oor turmeric of curcumin of borrie, soos ons hom in die kombuis gaan noem. Ons inleiding was: turmeric or Curcuma longa contains curcumin, which crosses the blood-brain barrier, boosts BDNF, reduces inflammation and increases antioxidants. It aids mood, joint pain and overall health with minimal side effects. Absorption improves with pepper and with fat. It benefits span brain, heart, liver, skin, immune system, gut and cancer support. En dan ons hoofopskrif was: The Golden Magic of Turmeric, More Than Just Color and Flavor. Nou ja, dit is verseker meer as net kleur en geur. Jy weet nou hoe dit werk hier. As jy 'n opsomming soek, so ons spandeer so tussen 15 en 20 ure 'n week wat ons vir jou navors. Ons skryf 'n 10 minute TikTok video uit daarvoor of 'n skrip daarvoor en dan maak ons dit ook beskikbaar as 'n skakel op ons webwerf. Vir jou om hierdie skakel te kry en om rustig deur dit te lees en die inligting te hou, stuur dit hieronder in jou comments waar jy aanmerkings kan maak, stuur jy vir ons 'n #curcumin en dan stuur ek vir jou hierdie skakel. Ek maak met jou kontak en ek stuur vir jou hierdie skakel. So daar is hy, turmeric of curcumin of borrie soos ons hom ken. In die week gaan koop by Pick n Pay, R29. So jy hoef nie duur produkte aan te koop om gesond te leef en te eet nie. Jy kan uit die kombuis uit, dis een van ons slogans, nê, nee, "Back to Eden". Jy kan uit die kombuis uit kan jy gesond en effektief kan jy leef. Curcuma longa, dit is sy formele naam. Nou op hierdie botteltjie staan daar non-irradiated. Nou gewoonlik sal daar staan radiated en dit beteken die produk is bestraal of verhit om bakterieë dood te maak en om sy raklewe te verleng. Hoekom? Jy sal onthou ons het gesê toe ons die video gedoen het oor the food pyramid, een van die vier pilare van wat hulle wou regkry met the food pyramid is om 'n produk op 'n rak te sit met 'n verlengde raklewe. Dis waar die radiation dan nou vandaan kom, nê. Nee. So hierdie een sê non-irradiated, so ek dink is 'n goeie ding. Skakel daai probleem uit. 6 maande, kyk jou datum, elke botteltjie het 'n datum op, vervang jou speserye elke 6 maande vir hulle om vars te bly. Kry baie studies, baie case studies oor curcumin of turmeric. So ekskuus, miskien moet ek dit ook net sê, as jy by 'n winkel kom en daar is beide turmeric en curcumin, vat altyd die turmeric, want curcumin is net 'n gedeelte van die plant, turmeric plant. So jy gaan baie meer waarde uit turmeric uitkry as uit curcumin. Ek kry baie double blind trials en studies met placebo. So hier's iets in hierdie produk, hier's iets in hierdie spice wat van waarde is, want hier is baie pharmaceutical companies wat hierdie produk ondersoek en studies op hom uitgevoer het. So daar's iets waardevols in turmeric of in curcumin en ek gaan nou vir jou verduidelik hoe of wat ek dink dit dalk kan wees. Dit verlaag betroubaar die merkers van inflammasie. So as jy inflammasie het en jy kan dit nie bekostig om dokter toe te gaan nie, kry jou daaglikse turmeric in. So 500 tot 2000 mg as jy 'n supplement neem vir borrie of vir turmeric, of tussen 60 en 100 mg as jy uit die botteltjie uit vir jou gaan kos maak en jy gaan dit in jou kos inwerk. Sy absorpsie is nie baie goed nie. Dis ongelukkig een van sy negatiewe eienskappe. Hy word nie so goed of effektief geabsorbeer in die liggaam nie. Dis turmeric. So die advies daar is, elke keer as jy turmeric gebruik, vat 'n knippie, net 'n knippie, swart peper, saam met dit en dit verhoog. Swart peper het 'n bestanddeel in met die naam van piperine en dit verhoog die absorpsie met tot 2000%. So kom in die gewoonte, elke keer as jy turmeric gebruik, om net 'n knippie swart peper saam met dit in te gooi. So twee belangrike dinge waarop turmeric roem. Een is inflammasie en die ander een is vir kankereienskappe. En dit is nogal baie interessant. Ek het een van die studies gekry. Dit was wel dierenavorsing, so dit is net getoets op diere, dit was nooit op mense getoets nie. En hulle het gesê diktermkanker verlaag met tot 58% as gevolg van die gebruik van hierdie produk. Ons weet, as ons teruggaan in die geskiedenisboeke, ayurvediese of tradisionele Chinese medisyne gebruik, kry ons spore hiervan al van 4000 jaar terug. So dis nie net nie, ons weet al 'n geruime tyd van die effektiwiteit van turmeric af. Kragtige effek op brein en senuweestelsel. Dit toon groot voordele vir velprobleme. Dit help om die lewer te beskerm. Nou ja, jou lewer is jou grootste orgaan in jou liggaam en seker die hardwerkendste orgaan in jou liggaam. So dis vir jou absoluut die moeite werd om na jou lewer te kyk. Dit beskerm selle tydens chemo of bestralingsterapie. En ek dink dit is dalk waar die pharmaceutical ouens die voordeel probeer soek om in hulle produk in te werk. Dit is interessant. Dit is dalk die rede hoekom hierdie ouens agter turmeric aan is. Dit ondersteun die endocrine stelsel, dit ondersteun arthritis. Nou ja, daar's 'n klomp ander ook, so ek het net die wat ek dink die belangrikste is en wat ek verstaan, het ek vir jou hier uitgelig. Soos gewoonlik, moet dit nie gebruik as jy swanger is nie, moet dit nie gebruik as jy borsvoed nie. Ek sê nie dit is nadelig nie, is maar net vir veiligheidshalwe. Goue melk, golden milk, daar's 'n resep, jy kan dit gaan Google, waar jy ook turmeric kan drink as 'n drankie. Dit word golden milk genoem. So gaan Google die resep en maak vir jou 'n drankie. As jy 'n seer keel het, of jy het 'n aanhoudende hoes of 'n kuggie, baie maklik. Uit die kombuis uit, back to Eden. 'n Halwe koppie warm water, 'n teelepel kurkumin of borrie, 'n eetlepel rou heuning, meng, dan drink jy dit 2 keer 'n dag en 2 dae van nou af is die hoesie weg, is die seerkeel weg vir R29. Goedkoop medisyne uit die tuin uit, nê? Of back to Eden. By jou disse, as jy kos maak, as jy nie die supplement wil gaan koop nie, of jy kan dit nie bekostig nie, curry en bredies, perfek om by hulle in te werk. Enige sop, hou van turmeric in. Roereiers, as jy in die oggend jou ontbyt maak en jy maak roereiers, jy kan maar gaan kyk, as jy byvoorbeeld Aromat op jou eiers gooi, Aromat het turmeric in hom. So jy kan Aromat los en turmeric opgooi saam met jou sout. Rys, hoeveel keer in 'n week eet jy rys? So in plek van wit rys, gooi jy 2 of 3 teelepels turmeric in, of kurkumin, en maak dit geel rys en dan absorbeer jy dit in die liggaam. Onthou daai knippie swart peper wat die bestanddeel is piperien, wat sy absorpsie vir jou baie gaan verbeter. Geroosterde groente, lekker spice om by te sit, is turmeric. Natuurlik dan in jou muffins, in jou pannekoeke, is dit altyd welkom, veral as jy nog 'n klein so bietjie kaneel ook daarop gaan inwerk. Nou ja, volgende week in ons 10 minute hier op YouTube en ook op TikTok praat ons oor Jogging 365 feedback. So ons gaan 'n bietjie terugvoer gee oor daardie proses waardeur ons was en wat die resultate was. As jy verlede week se video gemis het, hy gaan nou hier verskyn. Ons het gepraat oor The Buyers Club. Gaan kyk gerus daar na hom. Jou like, jou share, jou comment. Ons waardeer dit. As jy dink jy kry waarde uit ons kanaal uit, subscribe, dit kos jou nie 'n sent nie en ons wil baie graag by 500 mense uitkom wat gesubscribe is, want dan begin die algoritme ons ook help om op meer mense se tydlyne te verskyn. So as jy voel jy kry waarde, onthou ons motto, zero cost to consumer information and advice. As jy voel jy kry waarde uit dit uit, gee vir ons net 'n duimpie en 'n subscribe. Ons sal dit baie, baie waardeer. Jy kan ons ook vind daar op TikTok. So ons doen gewoonlik maandagoggend so 'n 60 sekonde intro oor wat Woensdag gaan gebeur. Ons doen dit nie hier op YouTube nie. Maar ons doen dan die 10 minute op TikTok op 'n Woensdag en gewoonlik so tussen 10 en 12 minute wat ons dit doen op YouTube. Dis ons storie hier oor turmeric of curcumin of borrie. Hashtag hier onder in comments curcumin en dan maak ons met jou kontak en ons stuur vir jou hierdie opsomming vanaf ons webbladsy af. Ons sal dit hoog op prys stel en soos gewoonlik discretion guaranteed, Paul from Adult Pharma. Ek sien jou volgende week.